Dag nommer 6. Hallo Waldo. Hallo oom Sakkie, hoe gaan dit? Ja, jy lyk nie moeg nie. Nee, nog nie, nog nie. Hoor hierso, ons is nou op die laaste, né? Ja, op die laaste, stadig maar seker. Ons gaan nou-nou bonnet opsit. Die bak, hy sal môreoggend opgaan en dan ja, ons het darm vandag het ek 'n paar keer hier op en af in die straat gaan ry. Daar was net die gritty goeters gewees, soos ons moes die brieke weer bietjie gestel het en sulke goedjies, maar ons is happy. Daar is die grilletjie nou kompleet op met die liggetjies en goed. Ons kan vir julle aansit as julle wil sien. Alles werk nou, Waldo? Alles werk nou. Daar is die parks. Al die dinge werk. Daar is die flikkerligte. Hulle werk alletjies daar. So die tail lights gaan nou nog nie werk nie. Ja. En dan het ons maar soos rubbertjies ingesit. Ek sien gisteraand het iemand Die wipers is op. Ja, die wiper armpie, ons kort net daai waadjie. Ek gaan hom nou gaan haal. Hierso is die waterbotteltjie, so ons kort nou nog net daai TPC'tjie. Gaan hy ook werk. Hy werk klaar. Hier het ons nou, as 'n mens nou die deur oopmaak, die dakliggie gaan aan, soos hy O, daar is die dakliggie aan en as jy hom toemaak, dan werk die dakliggie. Jesus, hierdie deur is darem 'n, dit is beter as 'n Mercedes se. Hy sol. Hier het ons nou 'n bietjie die rubbers ingesit, want gisteraand het iemand gesê, hoekom het die deure nie gerattel nie, want daar was nie die rubbers in nie. Maar Ja, die rubbers is nou in. In. Die sluitknoppietjies is op. Daai plaatjies is in. Die afwerking is klaar, die kabel is in. Al die goedjies binnekant is nou klaar, lyk dit vir my, Waldo. Ja, nou is dit net bietjie mooi skoonmaak. Vrou Lief het nou net die stofsuier hier aangebring. So dis 'n familiepoging. Yes, ja nee, maar daar kan bietjie stof gesuig word, maar dis daarom regtig 'n druppel in die emmer. So hier is hy nou. Die Ford is nou eintlik, hy kort die bak en dan nou natuurlik die tailgate. Ja. En die bonnet, maar dit en gaan die ons nou bonnet. opsit. Die bonnet gaan ons nou opsit. Hy is nogal 'n tamaletjie om op te sit. Dis nie net van soos 'n ander kar se bonnet 10 minute nie. Dit kan 10 minute vat of 2 ure, want om hom reg te line en goed. Hy moet op sy plek wees, ja. Dis 'n gesukkel. Ek Maar kan dit dink. ons gaan hom nou opsit. Ek kan dit dink. Hy sal sekerlik hier's oral waar jy moet stel en te kere gaan met die Ag, en met die bonnet. Gisteraand het oom Hertzog nou nog maar net die draadjies hierso so het hulle bietjie mooi ingetak en netjies gemaak. Baie So dis netjies. daai klein nitty gritty goed. Die klein nitty gritties en daar staan die Ford. Waldo, hy gaan môre na sy baas toe. Hy moet môre na sy Die baas. aflewering is geskeduleer vir môre. So jy het nou so 'n bietjie tyd gekoop eintlik, né? Ja, ek Vandag is dag 6, ons moet vir mekaar sê, maar hy gaan seker vanaand klaar wees. Ja, maar soos ek sê, gelukkig wat ek net bly was, laat ons hom al gister kom begin ry het. Soos ek sê, vandag paar keer hier op en af getoets. Want gewoonlik as ek 'n bakkie hou, hou ek van hom om so 'n week met hom te ry. En dan lewer ek hom eers af. Maar hierdie is nou 'n bietjie ander geval, maar hierdie paar rytjies hier op en af. Ek dink ons sal hom môre gaan aflewer, ja. Ons moet. Yes, like okay, ek sê vir jou, ek is baie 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 beïndruk. Pragtige Ford F100 wat hier so staan 6 dae later en die van julle wat saam gekyk het, het hom gesien van die chassis af, die kaal chassis. Hier staan hy. Dis nog die bak en die tailgate wat moet opkom en die bonnet en dan kan hy gaan na Christen toe en na Kayla toe, die nuwe eienaars van hierdie F100. Waldo, dan sien ons mekaar nie vanaand 12 uur nie, ek gaan nie kom nie, maar ek sien jou definitief môre. Is reg so, my oom. Dankie man. Dankie. Jy, ouens, julle kan vir Waldo kontak. Onthou die van julle wat nie kyk nie, sy telefoonnommer is bo aan die beskrywing. So julle hoef nie daar te vra vir sy nommer nie, kyk maar net, hy is daar. En nou Waldo gee glad nie om te gesels en raad te gee en advies te gee. En ek weet, hy sal vir jou ook 'n Ford bou as jy hom mooi vra. Righto, daar gaan ons, F100.